Moet nie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons kyk na Jesus se woorde oor hartseer en blydskap en hoe as ons groei ons by dit sal uitkom. Ons is hier in Johannes 16 en hy praat veral oor sy dood en sy opstanding en sy weerverskyn. Maar kyk vers 24, hy sê, tot nou toe het julle nog nooit so iets gevra nie. Neem vrymoedigheid en vra, julle blydskap sal geen einde hê nie. As jy terug gaan na vers 23 toe, gister het hy gesê, ons sal begin ander fokus kry, ons sal ander vra vir die Vader vra, en hy sê, dit sal vra wees wat oor die Koninkryk gaan, oor Godse boodskap gaan, oor Godse behoeftes gaan, hy sê, tot nou toe het julle nie sulke goed gevra nie. Waaroor het gaan is, baie van ons gebede handel net oor onsself, nee. Ek bid vir my, ek bid vir my vrou, ek bid vir my kinders, ek bid vir my finansies, ek bid vir my gezondheid, vir my, vir my, vir my. Hy sê, daar sal 'n tyd in jou lewe kom wanneer jy iets heeltemal anders begin vra. Wanneer jy vir ons land bid, wanneer jy vir ander mense bid, waar jy vir vriende bid, waar jy selfs vir vyande bid. Hy sê, daar sal 'n tyd in jou lewe kom waar jy nuwe goed begin vra, wat jy nog nooit van tevore gevra het nie. En hy sê, hier gaan iets wees wat 'n kenteken is. Jou blydskap sal geen grense, perke ken nie. Hoekom nie? Want wanneer ek en jy vry is van hierdie selfsugtige eie begeertes, dan word ons blymoedige mense. Dan begin ons vir ander te bid. Dan begin ons vir ander in te tree. Dan begin ons vrykom van die valse gejaag van hierdie lewe. En dan kan ons regtig vir die Koninkryk leef. Eenvoudige toets. Waarvoor bid ek en jy elke dag van ons lewe? Net vir onsself, al ons eie behoeftes. Hoeveel van ons kan regtig sê, ek bid vir die Koninkryk van God. Ek bid vir die redding van siele. Ek bid vir vreemde mense, selfs my vyande. En ek leef met soveel vryheid. Kom ons bid saam, dat ek en jy daar kan uitkom. Hemelse Vader, dankie dat U ons leer wat's geluk. Geluk is nie net om op onsself te fokus die hele tyd nie. U leer ons, ons kan gelukkig wees, wanneer ons vir die Koninkryk van God begin intree. Wanneer ons vir groter sake kan begin bid. En dis wat ons nou vandag wil doen. Here, ons wil weier bid as net my eie lewe, eie gesin, my eie behoeftes. Elkeen van ons, waar ons nou is, dink ons weier, Here. En ons wil bid vir 'n breër saak. Die koms van U wil en laat U Koninkryk kom en U wil geskied. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.